Lourens is eintlik Franzel se sangstudent en ek het die voorreg dat ek hom vanaand mag aankondig. Sy het 'n boodskapie van hom gestuur en gevra ek moet hierdie vir julle van hom vertel. Lourens blink uit in enigiets wat hy aanpak. Hy neem al 'n geruime tydjie les vir sang en hy toe nou sommer homself leer gitaar en klavier speel. Hy's ongelooflik musikaal en doen vanaand die liedjie Yellow van Coldplay. Stars, look how they shine for you.